Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons het hierdie week so ver gekyk na die woorde van Jesus en hoe ons sy woorde kan verpersoonlik vir onsself, want daar's soveel in Jesus se woorde vir ons en waaruit ons kan leer. Nou ons lees vandag 'n gedeelte saam in Johannes 6 vers 47. Ek verseker julle, wie aanhou glo, het reeds die ewige lewe. Hierdie is 'n vraagie wat oor en oor kom. Ek dink baie keer vra mense, maar hoe werk dit? Moet ons eenmal net sê ons glo in Jesus? Is dit 'n eenmalige gebeurtenis? Is dit soos met wedergeboorte een keer en ek gee my hart aan die Here en ek glo eenmal en dis dit? En ek dink wat Jesus hier vir ons sê is dis 'n aanhoudende proses. Hy sê wie aanhou glo, ja, wedergeboorte, bekering gebeur eenmal in jou lewe, maar dan moet jy aanhou glo. Jy kan nie net eenmal daardie besluit maak en dan op 'n ander pad gaan nie. Dis 'n elke dag besluit om te sê ek sal aanhou glo. Ek sal elke keer as daar 'n kruispunt in my lewe kom, as daar 'n krisis kom, besluit om aan te hou glo. Ek gaan nie ophou glo nie. Elke dag maak ek daai besluit om 'n volgeling van Jesus te wees. En dan saam met dit is daar hierdie wonderlike belofte. Jesus sê as jy aanhou glo, is daar vir jou die ewige lewe. Met ander woorde, hierdie lewe wat jy nou leef, hierdie natuurlike lewe is nie die enigste lewe nie. Daar's 'n lewe hierna. En as jou lewe hier klaar maak, gaan jou lewe aan saam met hom in ewigheid. So hoor vandag Jesus se woorde. Ons moet aanhou glo. Elke dag daardie besluit maak. Al gaan dit moeilik, al gaan dit moeilik in jou lewe en daar's 'n krisis in jou lewe, moet ons sê Here, ek sal aanhou glo. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die feit dat ons in U kan glo, vir geloof in Jesus. En Here, ek wil bid, gee ons die deursettingsvermoë vandag om elke dag te kan sê, ek sal aanhou glo, ek sal aanhou glo. Ek gaan nie ophou glo in Jesus nie. En dankie vir die belofte van die ewige lewe in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Geniet jou dag verder. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.